Shalom maatjies, baie welkom by nog 'n storietyd saam met my Juffrou Jolly. Julle weet, ons reis deur die Bybel en leer meer van Papa God. Maar voordat ons by vandag se storie kan uitkom, moet ons eers, ja, julle weet al, ons moet stop en bid. Maak toe julle oogies. Papa God, baie welkom by storietyd. Dankie Papa, laat ons meer van die woord kan leer. Dankie Papa dat elke maatjie wat hier luister vir u en vir my baie spesiaal is. Mag hulle geseënd wees in Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Dawid en koning Saul. Koning Saul het partykeer nie lekker gevoel nie. Sy diensknegte het vir Dawid gevra om op die harp te speel vir die koning. Die musiek het hom laat beter voel. Daarom het die koning vir Dawid genooi om in die paleis te kom bly. Dawid het vriende gemaak met koning Saul se seun, prins Jonathan. Dawid het baie gevegte vir die koning gewen. Die mense het gesê Dawid kan beter veg as die koning. Dit het koning Saul woedend kwaad gemaak en hy was baie jaloers. Almal hou meer van Dawid as vir my, het hy gedink. Koning Saul het so kwaad geword dat hy vir Dawid met 'n spies gegooi het, maar Dawid het gelukkig betyds weggekom. Op 'n dag het prins Jonathan vir Dawid gewaarsku: "Jy moet ver van hier af weggaan." Hulle het beloof om altyd beste vriende te bly. Die les van die storie is dat as mens die duiwel en jaloesie in 'n mens se hart toelaat, dan sien mens nie die mooi wat Papa God in ander mense gesit het nie. Onthou om vir die groot mense te vertel dat Juffrou Jolly, Sonskyn, Donkie en Daisy graag by julle skool of julle kerk wil kom kuier. Subscribe ook asseblief aan ons YouTube channel as julle van storietyd hou. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.